Dit was die verskriklike en raaiselagtige omstandighede van Inge Lotz se dood wat die land aanvanklik aangegryp het. Dit was onmiddellik 'n ongelooflike groot storie. Sy is 'n pragtige meisie, sy's 'n briljante student gewees. Sy het 4 in die Kaap-provinsie gestaan. Sy is die enigste dogter van professor en mevrou Inge Lotz. En sy is net in die vleur van haar lewe. Sy is terrible geweest. Sy is regtig pragtig geweest. Elke ou wat in haar klas was, het gesê dat almal was eintlik heimlik verlief op haar geweest. Alfred sy kom van Queenston af. Sy pa was van 'n boerdery en hy kry college toe, skool op, baie goed gedoen skool en toe het hy 'n aktuaris geword in die Kaap, Stellenbosch geswat. En hy is eintlik met 'n doodgewone ou. Kyk, hulle is in dieselfde vriendekring gewees en ek dink hulle seker so 2 jaar terug het hulle ontmoet en seker so 'n jaar begin uitgaan. So hulle was redelik betrokke geweest, redelik vas. Wimpie was Inge se beste vriend geweest. Hy is die laaste ou wat haar lewende gesien het. Op Woensdag 16 Maart 2005 ontmoet Inge en Wimpie mekaar vir middagete. Inge vertel hom dat Fred die vorige aand oorgeslaap het, maar dat hulle daardie oggend 'n helse fight gehad het. Voor hy klas toe is, het Fred haar aangeraai om mooi te dink of sy met hulle verhouding wil voortgaan. Sy vertel vir Wimpie sy het daarna 'n brief vir Fred geskryf wat sy na sy klas vir hom gaan gee het. Om 14:55 koop Inge 'n burger by Steers. Om 14:57 koop sy 'n tydskrif en 'n koeldrank by die Spar. Om 15:07 neem sy 'n DVD uit by The Video Place. Hierna keer sy terug na haar woonstel. Sy so 3 uur se kant is sy terug na haar woonstel toe en vermoed so tussen 3 uur en 6 uur is sy seker vermoor, jy weet, brutaal vermoor. Ek staan af by klein welgevonden estate, Seraas woonstelle nommer 21 Stellenbosch. Die opname begin. Dit was 'n verskriklike wrede aanval. Die tipe geweld wat gebruik was, dit was uitermate geweld. She literally didn't even have a chance to move. So again, that sort of shows to me that somebody must have been in that house that she allowed in. Hierdie moord is gepleeg deur iemand baie naby aan Inge.
Inge word in haar sitkamer waar sy op die bank lê aangeval. Sy word verskeie kere met 'n stomp voorwerp oor die kop geslaan en daarna meer as 17 keer met 'n skerp voorwerp in haar nek en bors gesteek. The crime scene was one of the reasons why, probably the key reason why the police believed from the beginning that somebody close to Inge had committed the crime. So nothing stolen, no signs of forced entry, lots and lots of violence. Now, lots of violence often means something personal is at stake. So what we do have is this emotional violence, expressive violence taking place. And that's what we kind of see. And that usually only occurs when two people know each other. You usually have to know someone for a little bit to be that angry with them. And very often, but not always, that is as a result of an emotional relationship between the two individuals. As iemand gaan om te steel, dis sy primêre objektief, jy gaan om te steel. As iemand daar aankom, kan jy miskien daardie persoon beseer of doodmaak, maar jy gaan hom te steel. Jy gaan sien, die ou nog steeds sien die ou wou gesteel het. As iemand jou beroof of 'n tipiese misdaad, jy weet, hulle skiet of hulle steek tot jy dood is en dan is dit verby. Dan het hulle doel bereik. Maar wanneer hierdie oormatige geweld het, dan moet die persoon se doel is eers bereik as hulle van die woede ontslae is. So if you look overall at the crime scene, we have a flat that's in a sort of security setup. You know, you can't just walk up to this flat. You have to get either have a garage clicker to get access into the premises. So there's a reasonably good degree of security. She had good security on all of her windows. There was a security gate, and she was known to be security conscious. Dis 'n eenvoudige selfs met die afstandbeheer wat iemand moet van binne af die hek oopmaak. Dit het nie 'n lus in die pad as jy uitbeweeg, ook so iemand moet ook as jy uitbeweeg die afstandbeheer druk. En die afstandbeheer was die enigste item wat uit die woonstel het vermis. As ek reg was, het nog 'n metaal ringetjie agtergebly, soos dit waarskynlik van 'n sleutel of iets afgeruk was. Also, when I analysed the pattern of break-ins in the 6 months leading up to the event, there were only 7 in that whole area, of which of 6 of them, there was never anybody at home. And always the motive was to take arbitrary items like cell phones, handbags, etc., small DVD players. But in Inge's case, nothing was taken. There were laptops, cell phones, wallets, etc., and none of those items were taken. The bathroom is a bit of a mess. Whoever killed her washed up in the bathroom. So there's a hand towel that's been used, that probably on the killer's hands, but also on the murder weapon. So often we can say, well, on the one hand, yes, that can be practical. You don't want to run out into the streets with, blood all over you. People might obviously see something or notice something. But you also sometimes say that indicates a sense of undoing. An offender who has committed a very violent act that might not have been pre-planned necessarily, to a person that they have some emotional ties to, because they have that amount of anger, and now sort of feels some sense of remorse, guilt, almost a realization of, oh my goodness, what have I done, and tries to undo it. The other aspect about the crime scene is that Inge was dressed fairly skimpily. She was in kind of sleeping shorts and a kind of tank top. And some of the testimony is that she would not appear before a stranger like this. So if there was no signs of forced entry, she must have let the person in, and being dressed like this, it must have been somebody she knew fairly well. The fact that Inge Lotz was found sitting still upright on her couch, legs folded, magazine on her lap, when she was attacked and when she died, she literally didn't even have a chance to move. So again, that sort of shows to me that somebody must have been in that house that she allowed in. As mens al hierdie goed in ag neem, kan 'n mens met baie sekerheid sê dat Inge die moordenaar goed geken het en gemaklik in daardie persoon se teenwoordigheid was.
Op 15 April 2005 word Fred die polisie se hoofverdagte. By sy woonstel word daar beslag gelê op sy high-tech sportskoene, wat oënskynlik intussen gewas is, asook die ornamentele hamer wat agter die sitplek in sy bakkie gelê het. Op 15 Junie 2005 word hy gearresteer. Die saak van die staat het aanvanklik goed gelyk. Wat gebeur is die advokaat namens die staat, in hierdie geval was dit advokaat Karin Tennyson, 'n baie ervare staatsadvokaat. Sy het die hof verduidelik, dit is wat die staat gaan aanbied, dit is die getuienis, en op die oog af lyk dit baie goed. Daar was verwys na 'n brief wat Inge sou geskryf het, wat aangedui het dat daar 'n vreeslike bakleierery tussen haar en die beskuldigde was die oggend voordat hy weg is. Ek het dit gesien van die begin af as liefdesbriewe. Die staat het probeer sê dis briewe van onenigheid. Die regter het dit ook so genoem deur die verhoor. This was not your typical love letter. It might have ended off in a recommitment to the relationship. So I do think the letter perhaps ended off from Inge's side as she wanted to get past this, she was happy to be past whatever the conflict was. So I do think from Inge's side it was her happy to be patched up again or in a position that she wants the relationship to be sort of back on track as it was before the argument. Ja, daar swinkies en kruisies en jy het sy's lief vir hom en sy sing so uit na dit en dat en dat. So in the end, the key points were from the letter that I found. First, that there had been a heated argument the night before or the morning of the murder. And the second thing is that one of the key elements was perhaps Fred concerned about her commitment to the relationship and possibly even an issue about infidelity, because that's one of the things she wrote and then she drew a line through, which for me was quite significant. Die algemene trant was liefde. Was nie, jy weet, hy gaan jy nou los nie. Dit was uiteindelik nie genoegsaam om aan te dui dat daar byvoorbeeld 'n motief kon gewees het om so 'n verskriklike moord te pleeg nie. Dit kan aandui dat daar miskien onmin tussen die twee was, maar nie meer is dit nie. Fred has an alibi that it remains unbroken to this day. Fred maak die oggend 'n draai by Merriman Furnishers om 'n kombuiskas namens Jean Minnar, een van sy vriende wat in dieselfde kompleks woon, te gaan koop. Teen 11:08 klok hy by Old Mutual se kantore in Pinelands in. He was at work in a meeting the whole day with his boss and his boss's boss. Not a big meeting, only 10 or 11 people in the room, and all of them swear he was at work that day. Old Mutual has pretty high-tech security system, and there's no evidence of his having left the building. Die gebou se sekuriteitskameras bevestig sy bewegings. Ten spyte van verskeie teorieë oor hoe dit moontlik sou kon wees, is daar geen bewyse dat Fred die perseel verlaat tot na 6:00 die aand nie. Die selfoonverskaffers hou inligting vir beide rigtings vir 5 jaar en na 5 jaar hou hulle net vir die uitgaande oproepe waarvoor betaal was. Ons het na hoope daarvan ook gekyk en daar is werklik niks wat 'n mens spesifiek wat genoegsaam is om iemand sê nou maar so mens skuldig te kan verklaar nie. There's literally like 105 minutes where there isn't kind of log on, log off activity on his computer or cell phone signal placing his phone at Old Mutual, which is 40 minutes away from Stellenbosch. Goed, ons gaan nou wegtrek. Die meterlesing, kilometerlesing is op 00 gestel. Ons trek nou weg hier vandaan af. Die tyd op hierdie horlosie is 11:37. Spesifiek as ons die tye plot wat nodig was, wat hy sou nodig gehad het, die spoed waarteen gery kon word, ons het al daai dinge deurgegaan.
Ons het die video's wat die polisie geneem het en om die roetes te bepaal, is al daai goed deurgegaan. Arriveer by Shiraz woonstelkompleks. Tyd 12:11:38. Afstand afgelê 50,2 kilometer. Fred kom net na 6 tuis en eet en kyk TV saam met sy vriend en huismaat Marius Botha, voor hulle 7:30 die kombuiskas by Jean Minnaar gaan aflaai. Daarna stuur Fred vir Inge 'n boodskap waarin hy beloof om haar later te bel. Sy reageer nie hierop nie, of op enige verdere boodskappe en oproepe nie. Fred besluit om Inge se ma te kontak. Sy sê sy het ook nie van Inge gehoor nie. Fred besluit om Inge se spaarsleutels by haar ma te gaan optel en dan self na haar toe te ry. Marius, wat bewus is van die situasie, bied aan om sy vriend Christo Pretorius, wat naby Inge bly, te vra om te gaan kyk of sy tuis is. Christo Pretorius is die ou wat die eerste op die lijk afgekom het. En ek het hom verskriklik jammer gekry, want ek dink hy het hom doodgeskrik. Jy weet, hy was baie aangeraak deur dit alles, en jy kon sien in die hof, hy was, joh. Volgens die verslag van die patoloog was Inge se kop pap geslaan met 'n stomp voorwerp. Sy verwys spesifiek na die groot aantal steekwonde aan haar nek en bors. Die aanval dui op ontsettende geweld, veral die skedel-basisfraktuur en die feit dat Inge reeds dood was toe die steekwonde toegedien is. So we have a very violent, brutal crime. You know, your average stab murder in South Africa has between 3 and 5 stab wounds. Here we had far exceeding that number of stab wounds, but also we had blunt force trauma being used. In fact, the first the blunt force trauma, which literally would have incapacitated her after the second blow, and thereafter stab wounds. So we don't even have an escalating fight that's taking place, which can often be the reason why there are multiple wounds on a person. Daar was byvoorbeeld getuienis gewees dat die tipe van beserings wat hulle gevind het aan Inge se liggaam aangebring is deur 'n stomp voorwerp, en hulle het gesê moontlik was dit 'n hamertjie wat hy as 'n geskenk gekry het van Inge en wat in sy motor. En trouwens hy sê hy het vergeet daarvan, hy het dit onder sy sitplek gehad. En die getuie wat hulle gekry het om te praat oor die stomp geweld en oor daai beserings in die algemeen, het gesê dit is vereenselwigbaar met die gebruikmaking van daardie hamertjie wat hy gehad het. Eintlik 'n klein hamertjie. En ander getuies het gesê, wel, hulle dink dit is onmoontlik want dit is te klein. And the hammer, there were all kinds of problems with it, but the bottom line with the hammer is that you couldn't actually link it to the crime scene. The best you could say about it is that some of the wounds were of a similar shape and size to some of the wounds on Inge's body, not all of the wounds, and it doesn't take you very far, that. Kyk, die wonde was kleiner geweest as wat die hamer se oppervlakte was. En die staat het probeer kom sê, maar as jy iemand slaan, dan sprei die wonde uit en jy weet, so, dit was 'n faktor, maar professor Simon het die daarmee saamgestem nie so. Maar toe hy nou sy getuienis aanbied, het hy gesê, hy het dit gebruik op 'n varkkop, wat die naaste sou wees aan die tipe van skedel van 'n mens. As ons kyk nou hoe hard die vark geslaan is met 'n regaf lyn, die vark se kop lê op 'n staaltafel, word vasgehou. Dit is nie naaste by vergelykbaar met 'n persoon se kop op 'n kussing wat kan rondrol en impak kan absorbeer nie. Wat hierdie eintlik vir ons wys is dat hoe sterk die hamer eintlik is. Dit is eintlik verbasend. Toe die hamer gebuig en ons het dit nie geweet nie, hy het dit nooit ontvermaak nie, maar ons het deur ons informante het ons gehoor, daar's 'n video wat wys hoe die hamer buig. Met ander woorde, nou sê hy, die hamer het gebuig
En hy wil dit nou nie verder, hy wou nie die saak verder benadeel nie, en gaan koop hy 'n ander hamer wat soortgelyk is. En hy gebruik dit. Dit is so duidelik, onreëlmatig. As jy 'n ding wil bewys, moet jy die hamer gebruik wat hulle sê gebruik is. The states don't testify to that. They do admit it when confronted by the defense about it. And they say, yeah, well, a pig's skull is harder than a human skull, and all sorts of things. But it's one of the things the judge is unhappy about in the final judgment, because this should have been offered freely by the police. Jy kan nie nou 'n substituut hamer gaan koop en dit dan gebruik en dan getuienis gee op sterkte van wat jy met die substituut hamer gedoen het nie. Jy verstaan? Nou dit was 'n soort van getuienis en dit was totaal onaanvaarbaar. Aan die einde van die dag was daar nie 'n link gewees nie. Jy weet, hulle kon nie die hamer met die bloed of met iets link nie. So dis maar wat soos wat dit uitgeloop het. In die begin was dit natuurlik 'n groot issue geweest. Die volgende bewysstuk teen Fred is 'n vingerafdruk. Die polisie voer aan dit kom van die DVD-kassie wat Inge uitgeneem het. As dit Fred se vingerafdruk is, sal dit sy alibi omvergooi, aangesien dit hom direk op die moordtoneel plaas. 'n Vingerafdruk is 'n vingerafdruk met 'n redelike hoë mate van sekerheid. Dit is nie perfek nie, maar vir baie jare is dit die ding wat vir mense op die toneel plaas. Nie een van die ander getuie of bewysstukke is sterk genoeg om enige iets te beteken in 'n moordsaak nie. There were very few fingerprints found at the crime scene. But of the fingerprints that were found, a number were unidentified, of people whose identities to this day unknown. So there were fingerprints of Fred's fingerprints, but Fred had slept there the night before, so it's not really a surprise that his fingerprints were there. And there are some fingerprints that are not accounted for. As jy op het toneel kom, hulle sogenaamd dust dit met die aluminiumpoeier, en dan wys die vingerafdrukke, en soms of dikwels neem hulle van baie van die vingerafdrukke nie, om verskillende redes. Die meeste hiervan, as mense gaan kyk na die paar wat aangebied was, het van die voordeur afgekom en van die deure af. En dan nou die wat in dispuut is. Die rede hoekom die vingerafdruk altyd so belangrik was, dis die enigste ding wat mense weet is 7 minute oor 3 uitgeneem by the DVD place, né? Met ander woorde, as enigiemand se vingerafdruk daarop was, beteken dis na Inge saam met Wimpie gaan eet het, is nadat sy die Steersburger gaan koop het en die BioPlus, dit plaas jou letterlik in die woonstel want dit het op die tafeltjie voor haar gelê, die houer. So die polisie het dit as 'n bewysstuk voorgehou. Toe het advokaat Doep de Bruin hulle wou dit uitgooi, maar hulle het toe gesê, okay, hou dit in, en hy het toe vir Pat Wertheim en experts van Oshia af laat kom om te sê, dit kom nie van 'n plat oppervlak nie, dit kom van 'n ronde oppervlak af. The report he gave me was written by an American fingerprint expert called Pat Wertheim, who had looked at the fingerprint lift, the Foley, and had identified any number of elements on that lift that were not consistent with a lift coming off the cover of a DVD. So hierdie vingerafdruk is 'n kritieke bewysstuk in die hele saak, en niemand is seker wat die bron daarvan is nie, maar daar is 'n redelike groot hoeveelheid van die mense wat saamstem dat dit beslis nie van 'n DVD-houer afkom. Uiteindelik het dit gebleik dat die totaal foutiewe prosedure gebruik is deur die persoon wat die vingerafdrukke geneem het en daai folien voorberei het.
kaptein Alton Swarts wat dit gelig het. Daar was groot omstredenheid oor, het hy dit daar onmiddellik gemerk? Is die folien bewaar? Het dit van 'n drinkglas, waar is die drinkglas waar dit vandaan gekom het, was op die DVD? En ook natuurlik wat die polisie gedoen het, hulle daai DVD-ouer gaan teruggee vir die DVD-winkel, wat ook baie vraagtekens se mense gelos het. Hierso is elkeen van die vingerafdrukke wat agterop geskryf is wat dit was. Lifted from DVD-disk en jy weet, daar staan dit sonder enige twyfel. From DVD-disk holder which was found on coffee. Maar dis geskryf nog als die datum, die 17de. Dit kan net nie gedoen word nie. As jy 'n vingerafdruk neem van wat ook al, binne op 'n bepaalde perseel, dan skryf jy al die detail daar en dan op. Jy weet, en jy los dit nie tot later nie en jy hoop jy gaan alles onthou nie. En dit was waar die groot probleem ingekom het. Ek verstaan nie hoekom hulle sulke onervare ouens na so, jy weet maar, dis maar hoe dit werk. En hulle was onervare, hulle het swak getuig. Ons het probeer bewys dat hulle dit opsetlik geplan het. Nobody thinks that anybody arrived at the crime scene deciding that they were going to plant a fingerprint. There was no way in any event for the police to know that. There was no way to know at that point what the story was behind the events. That Fred had been there in the morning before the crime had been committed, hadn't been there in the afternoon. So there was no way that on that day, even if they'd wanted to, that they could have framed Fred for it. Ek koop nie die idee dat dit 'n doelbewuste vervalsing van die hele storie was. Ek dink dis net, persoonlik dink ek is net foute wat gemaak was, swak polisiewerk. Kom sal hulle eendag net besluit, ag wat Fred tronk toe gaan lewenslang. Weet, hoekom? Dit is nie hoekom die polisie daar is nie. Ek sê nie hulle maak nie foute nie. En ek sê nie daar is nie oneerlik is nie. Maar dit gaan totaal en al teen die grein. En daarmee saam sou hulle self geweldig blootgestel het. Om self tronk toe te gaan. As hulle uitgevang word. Want hierdie as hierdie 'n fabrikasie was, sou dit verskriklik swak gedoen. Is dit verskriklik sloppy gedoen. Op die badkamervloer van Inge se woonstel vind die polisie 'n bebloede handdoek, as ook 'n bloederige merk wat tydens die ondersoek en hofsaak as Fred se skoenafdruk voorgehou word. The shoe print is not a shoe print. There's a mark on the bathroom floor. Inge was murdered in her lounge, but there's a bloody mark on the bathroom floor on the tiles. But at the time, it was not identified as a shoe print. It's called a transfer mark by all the experts. All the experts say that something bloody was put or made contact with the floor, which is different from a contact mark. As ons kyk na daai crescent-shaped mark, hy's heel wat dikker as wat jy sou verwag het van 'n oordragmerk. So ek sê wat dit ook al gemaak het, is 'n kontakmerk. As die bloed was eers daar, het is iets daarop neergesit. So the police are there, the experts are there, they don't identify it as a shoe print. 6 weeks later, the police go back to the crime scene, which hasn't been cleaned, and this mark is still there. And what do you know? Police say, oh, it looks like it matches the shape of Fred's high-tech squash shoe. There are parts that match some, that in rough outline match parts of the shoe, but in order for it to have made the two parts that kind of match, it would have to have been 2 contacts rather than 1, which is weird because there's no other sign of blood being tracked into the bathroom. In addition to which, the bloody mark has changed shape between first images of it,
and the test results later. Now, part of what links supposedly the shoe to the crime scene is this little, it's like a little, they called it a nipple, that where you might expect to see it from there's a kind of groove in the sole of the shoe. That nipple didn't exist in the original images. Daar kan julle dit nou baie mooi sien, die sogenaamde skoenspoor. Kan julle sien, daai gedeelte is gelyk. Nou jy gaan sien die foto wat die polisie toe in die hof wys toe nou, daar's nou 'n tongetjie daaraan, wat nou pragtig in Fred se skoen inpas. So daai ding is so duidelik, daar kan ons hom nou baie mooi sien. Daar's nou 'n baie mooi een. Julle sien, dis nie waaroor dit nou gaan. So wat my betref is daai ding gefabriseer. Ek het nie twyfel omtrent dit. Ons verduidelik ons gedagtes rondom hoe daai merkie moontlik kon gemaak gewees het. Daai lippie, wat jy duidelik kan sien, dat was vloei in daai merk. Iets kon, een of ander tipe vloeistof kon op die merk gekom het en kon dit laat loop het. In 'n area waar daar voorheen minder kontak was, waar daar byvoorbeeld 'n groef in 'n sool was. Nou as jy kan kyk daarso, daar's die verdikking van die bloed, soos Thomas hulle sê. En daai sê hulle is die swakpunt. Nou wat hulle sê toe hulle die aminosuur opgegooi het om die verkleuring te doen, het die bloed uitgevloei uit daai swakpunt daar. Nou as jy kyk daarna en hoe kan dit al wat ek sê, hoe maak hy 'n presiese vierkantige ding? Daar's 'n plat teel hierdie. Daar's nie 'n vierkant daar wat ek aanloop nie en stop nie. The police officer who identifies the mark as a shoe print, he can't get it. The way this works technically is that this kind of evidence, there's supposed to be 2 police officers who testify to it, so that it's not just one person's opinion. There's supposed to be a supporting affidavit. None of his colleagues in the Western Cape will write a supporting affidavit. So he goes to Pretoria to get some support, and in Pretoria nobody will support him either. Buffalo moes toe oor na Amerika om met Bill Bodziak te praat, wat die wêreldskenner is op voetspore en bloedspatsels en dit. He literally wrote the textbook on shoe print evidence, and he made his name in the mid-1990s because he testified against O.J. Simpson. En toe kom Bartholomew terug en hy sê dat Bodziak stem saam met hom. Daai is 'n 100% match. The defense emailed him a copy of this report. That's like the Thursday. Over the weekend, they get a reply from Bodziak saying, "I'm shocked and amazed at all the lies that are in that report." He agrees eventually to come to South Africa to testify on the defense's behalf. And then, having examined the evidence as fully as he can, he says, "This is not a shoe print, and it is definitely not Fred's shoe print." So there was quite a lot of evidence that this shoe print was not a shoe print. Ek het gewonder of hulle nie miskien gaan oorweeg om daai polisie self aan te kla nie, want dit is totaal onaanvaarbaar dat sulke getuienis voor 'n hof geplaas word deur senior polisiebeamptes. Dit behoort nie te gebeur nie. En ek het dit baie teleurstellende aspek van die getuienis beskou. En die lig van hierdie oorlewing bevind nog in kaart dat die beskuldigde aan die redelik moontlik waar is en dat die staat nie daarin geslaag het om sy skuld oor hierdie twyfel te bewys nie. Hy word onskuldig bevind. Ek weet soos wat ek gesê het, ek het nog nie finale besluit nie, maar ek gaan maandag begin werk. Maandag werk doen? Ja, ek het reg. En nog nie verder gedink vir die nuwe jaar? Nee, ek gaan so gou as moontlik weer terug gaan werk. En nou net, ek meen dit moet 'n geweldige moeilike 2 jaar gewees. Hoe sou jy dit beskryf? Is dit hoe voel dit om klaar te wees dan vir een? Weet jy, ek het reeds geantwoord. Ek sal graag net 'n bietjie eers vol rustig raak en
Jy weet, tyd sommer familiebesluit en dan sal ek later al die tipe van vrae antwoord. Want is nie 'n eenvoudige antwoord nie. Jy weet, dit is No problem. I believe that this matter just like the ask almost 2 years just to come to court every day. We accept what the judge says. Die staat se bewyse word een na die ander omvergegooi en Fred van der Vyver word op 29 November 2007 vrygespreek. Aan die een kant is ek bly dat ek my termyn op die regbank kon afsluit met 'n saak wat regtig vir my getoets het. Maar ek sou verkies het as dit nie so 'n emosiebelaide saak was nie, want dit het vir my emosioneel ook aangetas. En dit tot vandag toe is daar nog sekere emosies wat na vore kom wanneer jy terugdink aan die saak. En waar jy dink aan waar daar foute was en waar daar nie foute moes gewees het nie en hoe dit miskien anders kon gewees het, maar alles is gebaseer dan op gissing. As ek na die getuies gaan kyk wat gelewer was tydens die verhoor, ek is jammer om te sê, maar ek dink die staat was baie swak voorberei. Ek dink nie die staat het regtig besef waarmee hulle te doen gekry het nie. Ek weet nie of hulle dit nie geglo het nie of wat nie. Ek dink hulle het te veel gekonsentreer op vrede en nie op die saak as sodanig nie. Ek dink hulle moes baie weier gegaan het as net vrede. Ek dink hulle het in 'n vroeë stadium gedink, maar dit moet vrede wees. En dis amper asof hulle opgehou het kyk na ander moontlikhede. En daaroor is ek jammer, want ek dink hulle moes baie breër gegaan het. My eie standpunt in hierdie geval is, ek het nog geen getuienis gesien dat Fred skuldig is, maar ook nie enige getuienis dat iemand anders definitief skuldig is nie. Daar is goed waarna mens kyk en mens twyfel en jy dink, kan dit wees, kan dit nie wees nie. Maar sonder die koue harde feite is daar niks wat iemand skuldig maak nie. Fred van der Vyver kan nooit weer aangekla word nie. Dis gegeewe, vermoord nie. Die punt is dis basies die beginsel wat as double jeopardy bekend staan. Fred is vrygespreek van die moord. As jy eers onskuldig bevind is dit die einde van die saak. Tensy 'n hof op appel tot 'n ander bevinding sou kom. En dit kan gebeur. Maar jy kom op alternatiewe aanklagte aankla, op ander aanklagte aankla waarvoor hy nog nie aangekla was nie. Die kans dat enige mens ooit vir 'n misdaad weer vervolg kan word, wat reeds onskuldig bevind word, is 0.000001%. Dit is totaal hoogs onwaarskynlik. Ek sou bitter graag wil sien dat die werklike moordenaar uiteindelik vasgetrek word. Ek moet sê, diep in my glo ek tog dat daar dalk eendag gaan iets gebeur wat daar vir ons die antwoorde gaan gee wat ons soek. Dit gebeur dikwels dan baie lang tye. En mens word waarskynlik dalk een oggend wakker, so gids ek nog nooit na dit gekyk nie. Maar tot daai dag gebeur, dan sal ons maar moet wag. Ek sou sê 'n ondersoek deur die polisie is dormant. Ek dink mens kan nie die moontlikheid uitsluit dat hulle dit sal ondersoek indien daar nuwe inligting na vore kom nie. Dan is daar ander ondersoekers op wie se tafels dit nog lê. In Julie 2013 het professor Inge Lotz my gevra of ek bereid is om sekere berekeninge vir hulle te doen. En spesifiek was hy geïnteresseerd geweest dat ek moet probeer vasstel of die vingerafdruk wat op die bewysstuk wat bekend geraak het as folie 1, of dit gelig was vanaf 'n plat oppervlakte en of dit eerder gelig is vanaf die geboë oppervlakte van 'n drinkglas. Nou op daai stadium het ek baie min geweet van die misdaad en die hofsaak en het ek besluit om dit bloot te hanteer as 'n fisiese probleem wat ek op 'n wetenskaplike manier gaan probeer oplos, sonder om emosioneel ingetrek te word daarop. Nou,
Die wiskunde daarvan is relatief eenvoudig, omdat as jy keelsnedes bestudeer, dan word al daardie goeters behandel. Dit wat ek bevind is, as jy die wiskunde hiervan gaan doen, dan kan jy sien, daar is net geen manier dat daardie vingerafdruk op folie 1 afkomstig kon wees vanaf 'n drinkglas of van 'n geboue oppervlak nie. Dit was definitief 'n plat vlak. Ek het die verslag aan professor Lotz deurgestuur en hy het die nasionale vervolgingsgesag gekontak. Een van hulle hoofoffisiere het my gebel, hy het my nie persoonlik kom sien nie, en my gesê, dis baie interessant, maar hy voel dit is nie genoegsame getuienis dat hulle die saak weer kan heropen nie. Hulle sal dit verder ondersoek. Dan is daar Thomas en Calvin Molet, maar soos ons weet, hulle soek nie na ander verdagte nie. Hulle kyk spesifiek na een mens. Daar is mense soos Adrie Stander, die digitale forensiese wetenskaplike, en Neil van Heerden, 'n privaat speurder van Mosselbaai. Ek persoonlik is nie klaar met die saak. Ek persoonlik volg nog sekere inligting op. Ek kyk na sekere inligting. En wanneer die tyd reg is, sal ons dit saam met die polisie oordra. Hier is die tipe geval, as mens kyk na iemand se ouers, hier is iemand oorlede en nadat mense seer gekry in die proses. Ek dink is belangrik dat die feite op die tafel gesit word. En al hierdie prosesse van sosiale media waar mense deur emosies gedryf word. Emosies los nie hofsaake op nie. Ongelukkig werk dit nie so nie. Feite en emosies is dikwels verskillende dinge. Ek sê as ons al hierdie mense wat betrokke is om die tafel kan kry en ons kan 'n dag sit, dan sorteer ons al die inligting uit en ons kan bepaal wat is die pad vorentoe, want dan moet 'n pad vorentoe wees. Die punt is, daar is al so baie tyd verby, is daar nog ander bewysstukke? Is daar nog ander goed wat kan help om uit te vind wat daai dag gebeur het? Ek weet nie. Daar is ook sekere ander goed wat ons wel op die tafel sal wil sit. Iets wat vir ons 'n baie belangrike bevinding is die merke wat ons op die handdoek gekry het. As ons kyk na hierdie overlay, die handdoek is in die agtergrond. Die liniaaltjie is daar. Dan sien jy, hier is my overlay, dit wil sê die boonste laag wat ek opsit, sien die liniaaltjie daar. Ek maak al twee ewig groot. Dit wil sê sentimeter by een pas presies op 'n sentimeter by ander een. Wat ek hier duidelik wys, hoe daardie deel van die hamer presies op daai merk pas. Vir my uit 'n digitale oogpunt uit, en dis die area waar die enigste getuienis wat werklik nog kan iets oplewer. Die ander ding is of nie goed hanteer nie, of is letterlik eenvoudig weg. Van die bewysstukke is vandag verlore. En dis die dilemma waarmee ons sit. Ons het bijvoorbeeld gesoek na die spesifieke handdoek wat gekry het dat die hamer ooreenstem op die bloedmerke op die handdoek. Nou daai handdoek is vandag weg. Met ander woorde, dit beteken ons kan nooit gaan bewys dat daai merke ooreenstem en ons het nie meer die handdoek nie. Al wat dit gaan oplos is 'n bekentenis. Daar's niks meer oor nie. Dis hartseer, maar is waar. Die bewysstukke is als gekontamineer. Dis net iemand se gewete wat 'n antwoord gaan gee. Wie dit ook al was. En daarmee wil ek afsluit. Ek wil 'n beroep doen op die verdagtes en op enige iemand wat iets weet, om asseblief ons te kontak en vir ons te sê, luister, dit weet ek nog. Dit is waarmee ek julle nog kan help. Dat ons toch 'n afsluiting kan kry hiervoor. Mense wou saam uitvind, wie het dit gedoen? Wie is die mens wat Inge Lotz vermoor het? En tot daardie raaisel opgelos is, sal mense bly wonder en sal dit 'n enorme storie bly. Dis hoekom 12 jaar later is dit steeds vir ons 'n groot storie. En soek ons steeds saam na antwoorde en soek ons lesers steeds na antwoorde. Ek het dadelik 'n gevoel gekry van 'n opregte oom
wat swaar kry en wat nie kan afstand doen nie. Mense sê vir hom, Jan, gaan net aan met jou lewe. En hy sê, ek kan nie, want hoe moet hy 'n boek toemaak wat hy nie verstaan nie? Jy wil tog weet wat jou kind, veral in hierdie konteks, van is nie iemand wat in haar woonstel ingekom het en haar doodgeslaan het, in die TV gesteel het en met die kar weggejaag het nie. En hulle kry nie die skuldige nie. En dan weet jy mos wat hier gebeur het. Dit was nie so iets nie. Hierdie is nie 'n skelm wat haar doodgemaak het nie. Dit was nie 'n skelm nie. Sy is skelm doodgemaak. Daar's ook 'n onderhoud waarin professor Lotz gesê het, een van 5 mense het Inge vermoor en daai, jy weet, kon haar moontlik vermoor het in sy kop en daai persoon was definitief by haar begrafnis. Jy weet, so dis ook nogals 'n onrusbarende, onheilspellende gedagte. Ja, weer eens, ek kry amper hoendervleis van hierdie 2 mense wat opregte mense wat opreg lief was vir 'n kind en wat besorg was oor 'n kind en hulle was lief vir daai kind. Hulle was absoluut lief vir daai kind. Inge se as is in 'n nissie by die Welgemoed gemeente. Dit was net voor ek dink by Jan hulle was, toe hulle nou weer die dominee daar ontmoet en die dominee het vir hulle Psalm 37 gelees. Hy sal jou onskuld laat deurbreek soos die son, jou reg soos die helder lig van die middag. En om Jan het nog gesê, die woord jou verander met haar. Hy sal haar onskuld laat deurbreek soos die son, haar reg soos die helder lig van die middag.